Jou daaglikse CLF inspirasie. 'N Nuwe begin. Sy sal 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Matteus 1 vers 21. Die heel eerste boodskap van hierdie boekie gaan oor hoe God alles begin het. Ons is nou by die Nuwe Testament met 'n nuwe begin. Met die geboorte van Jesus is dit moontlik dat elke mens 'n nuwe begin kan maak. Ons is almal vol sonde, maar nou kan ons deur Jesus ons verlosser vergifnis kry en die ewige lewe ontvang. Voordat Jesus gebore is, het 'n engel aan Josef, Maria se verloofde, verskyn. Hy het vir Josef gesê dat hy die seentjie Jesus moet noem en dat daardie seentjie die verlosser van die wêreld is. Hoe dankbaar kan ek en jy nie wees oor Jesus se geboorte nie? Dink net daaraan. As Jesus nie gebore was nie, was ons almal verlore mense. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U as mens gebore is, ook vir my. Amen.